Hallo maats. Sjoe. Ek is regtig opgewonde oor die nuwe maats wat ons het op ons program, nê? Geniet julle hulle? Ek is seker julle doen. So, vandag het ons 'n storie van Esau en Jakob. Ons gaan lekker sinne bou. Jy gaan my help kies na die regte woord wat in die sin pas. En ons gaan daai woord ook sommer uitspel, dat ons lekker saam kan leer. So. Isak of Dawid was die vader van Esau en Jakob. Dis reg. Dit was Isak. En hoe spel ons Isak? I, S, A, K. Isak. En hulle tweeetjies was broers, nê, nee, Esau en Jakob. Hulle ma se naam was Rebekka gewees. Esau en Jakob was 'n tweeling. So hulle was ewe oud, nê. Nee. Hulle het nie dieselfde gelyk nie. Esau was lekker harig en Jakob nie. So Esau was 'n boer of was hy 'n jagter? Ja, hy was 'n jagter. Kom ons spel jagter. Jagter. Sjoe, julle is baie slim. Jagter. Eendag het Esau moeg uit die veld uitgekom van al die jag en sy broer Jakob het lekker kos gemaak. Hy het 'n kooksel lensies of wortels gemaak. Julle is baie slim. Julle ken hierdie storie, nê? Nee? Lensies. En lensies spel ons Lenses. Ja, lensies. Die e en die e maak 'n i klankie, nê? Nee? Dis reg. Goed. So Jakob het hierdie lekker kooksel lensies gemaak en Esau sê vir hom: "Broer, gee vir my bietjie van daai kos, asseblief man." Maar Jakob dink, wag 'n bietjie. En hy vra vir sy broer: "Net as jy jou eersgebore reg vir my sal gee." Wat is eersgebore reg? So, dit was tradisie dat die eersgeborene 'n spesiale seën sou ontvang. Goed. En hy vra toe vir Esau, want Esau was eerste gebore. Hy vra vir hom om sy eersgeboortereg vir hom te gee. Wat dink julle het Esau gesê? Esau het toe sy eersgeboortereg verkoop of weerhou van sy broer. Kan jy dit glo? Esau het wragtig dit verkoop vir die kooksellensies aan sy broer. Hoe spel ons verkoop? Verk. O. Ja, nog 'n O. P. So O met twee O's maak 'n O, nê. Nee, verkoop. Dis hy. Hy verkoop toe sy eerste gebore reg aan Jakob. Ai, ja, Esau. En so het Esau sy eersgebore reg verag of geniet. Wat is die woordjie verag? Verag beteken jy dink nie veel daarvan nie of dit beteken nie veel vir jou nie. So ja, hy het dit verag. Verag spel ons Verag. Verag. Ai julle, nou laat hierdie nou vir julle regtig 'n les wees. Ons moet nie ons kindskap in God verag nie. Dit is vir ons baie baie belangrik en ons moet dit baie mooi oppas. Ons moet dit vir niks wat die wêreld vir ons bied verruil nie. Nie eers 'n lekker Potlensies. Nee, as jy in die winter lekker koud kry, jy kom van die skool af, dit was 'n nat reënerige dag en jy kom by die huis en jou broer wil jou kunskap van die Here af steel met 'n pot lensies dop. Was nou nie presies dieselfde nie, maar julle weet wat ek bedoel. Jy moet dit vir niks verruil nie. Geen sonde, geen lelike woordjies wat jy vir jou maatjie sê, boelie gedrag, al daai tipe goed, nê? Moet ons nie verruil vir ons kunskap in God. Wat liefde, sagmoedigheid, vrede is met ons maatjies, nê? So, ek wil vir julle met 'n versie los. Johannes 6 vers 35. En Jesus sê vir hulle: "Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie, en wie in my glo, sal nooit dors hê nie." Goed maats, ek het baie lekker saam met julle geleer vandag en ek sien julle weer volgende keer. Bye. Goed gaan.